Dankie Nicolene dat jy my bekend gestel het aan die polyhedra. Baie dankie daarvoor. My polyhedra gaan saam, hier is die kubus hexahedron, daar is die icosahedron, my die kubus hierdie kant. Hier staan my octahedron, hier is die tetrahedron, nummer 1 in die reeks van 5 van plateau. En dan sal ek julle nou nummer 4 wys. Ach nee, julle hondjies. Kyk, hier is die dodekahedron, die 12 pentagone wat hierin is. Fascinerende, absoluut fascinerende ding. Nee, ek wou nie kom saam. Julle kom saam, julle almal kom saam.